Nou iets waarvan ons mense niks hou nie, is om te hoor dat alles wat in ons lewe gebeur, maar ons eie toedoen is, as gevolg van wat in ons gedagtes aan die gang is, wat ons dink en die prentjie wat ons het en wat ons praat veral, né? En ag, ek gaan nie weer daarin om 'n tekste te noem en 'n klomp goed te noem hoekom dit so is nie. Maar die hele ding is, by die tyd sal jy al verstaan, ons bly in 'n energiewêreld wat net volgens frekwensie werk, né? En alles wat ons dink en praat, stuur ons 'n frekwensie uit wat hak in dieselfde frekwensie, positief of negatief, en dit trek ons dit in ons lewe in. Nou sê iemand, ja, maar is dit my skuld dat hulle by ons inbreek? Gaan kyk net bietjie, gaan terug. Wees eerlik met jouself. Dink, wat praat jy? In watse gesprekke raak jy betrokke? En jy praat nie altyd van inbraak nie, maar jy is met 'n negativiteit besig en jy's in daai baan. So jy maak jou oop vir negativiteit wat in jou lewe kan manifesteer, soos ons eie skuld.